Ek lees graag vir ons vandag uit Psalm 44 vers 2. Met ons ore het ons dit gehoor. Ons voorouers het ons vertel van die dade wat U verrig het in hulle tyd. Toe Israel se kinders groot geword het, het hulle nie net stories gehoor om hulle besig te hou nie. Hulle het gehoor hoe die Here die Rooi See oopgemaak het, hoe hy sy volk deur die woestyn gelei het en hoe hy vir hulle die beloofde land gegee het. Hierdie verhale was deel van hulle geloofsvorming. Elke geslag moes die volgende een herinner: moenie vergeet wat die Here gedoen het nie. Die digter van Psalm 44 onthou daardie selfde verhale. Hy weet sy voorouers het nie die land ingeneem omdat hulle sterker of slimmer as ander volke was nie. Hulle oorwinning het van die Here afgekom. Daarom sê hy juis in vers 7: dit is nie my boog waarop ek vertrou nie, en dit is nie my swaard wat my verlos nie. Sy vertroue rus op God, nie op menslike vermoë nie. En dit is 'n belangrike herinnering vir ons. Ons vergeet maklik hoe God ons in die verlede gehelp het. Wanneer nuwe uitdagings kom, voel dit soms asof ons alleen daarvoor staan. Maar as ons terugkyk, sien ons dikwels hoe die Here ons al deur moeilike tye gedra het. Sy trou in die verlede gee ons moed vir die hede. Miskien is dit goed om vandag net 'n paar oomblikke te neem en doelbewus terug te dink. Waar het jy al die Here se hand in jou lewe gesien? Watter gebeure het hy al beantwoord? Watter deure het hy oopgemaak toe daar geen uitweg gelyk het nie? Sulke herinneringe is nie net mooi gedagtes nie. Hulle voed ons geloof. Ons onthou nie God se dade omdat ons in die verlede wil bly leef nie. Ons onthou dit omdat dieselfde God vandag nog met sy kinders op pad is. Sy troue verander nie. En daarom hoef ons nie bang te wees vir wat voor lê nie. Here, dankie vir alles wat U reeds in ons lewens gedoen het. Bewaar ons daarvan om U trou te vergeet. Help ons om met nuwe vertroue vorentoe te leef, omdat U dieselfde God is gister, vandag en tot in ewigheid. Amen.